Here, laat die woorde van my mond en die oordenkinge van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Amen. Nou vriende, ons het nou in hierdie gedeelte gesien dat daar fees gehou is, as ons het so mag noem. Nou ons noem dit feestyd of 'n ander tema vir hierdie boodskapie kan wees getrouheid bring die oes in. Uiteindelik het hulle gemaai dit wat hulle gesaai het. Ek praat van blymoedige kinders van die Here hou graag fees. Maar jy weet, kinders van die Here kan so besig wees en kan later in so verskriklike groef val, dat hulle lewe in so wrede routine verval, dat hulle vergeet om te leef. Ons sien hierdie mense, al was hulle arm, jy kan uit die hele konteks hier agterkom, dat hulle was bly in die Here, en ek glo hierdie mense het fees gehou. Nou ek noem dit, ek sê weer, blymoedige kinders van die Here hou graag fees. Ek dink aan verjaardag. Of al is dit dan nou net 'n tradisie of 'n ongeskrewe reël onder 'n groepie kinders van die Here wat sekere tyd van die jaar by mekaar kom en net lekker saam eet en lekker kuier en oor die woord van die Here gesels. Of een of ander prestasie word gevier. Of 'n mylpaal wat jy in die lewe bereik het, word 50 jaar oud of 60 jaar oud of wat ook al, of jy kind het matriek geslaag of wat dit ook al is, jy nooi jou vriende en mense is in die Here bly. Baie eenvoudig, maar die blymoedigheid wat daar is en die getuienisse wat daar uitvloei, sê vir my, dis nie verkeerd vriende, om in die Here oor dinge bly te wees. Die Here het ook in Levitikus 23 sy volk 7 feeste voorgeskryf en veral 6 van die 7 feeste, vriende, was, ek wil amper sê, uitbundige blydskapsfeeste, waarin hulle al die lof en die eer en die aanbidding aan die Here gebring het. Ek dink byvoorbeeld aan die Paasfees, waar hulle uittog uit Egipte gevier het. Die fees van die ongesuurde brode en die eerstelingsgerf, die blydskap van 'n belovende oes wat op die landerye is, nog voordat die oes gein is, het hulle daaroor fees gehou. Die Pinksterfees wat 50 dae na die eerstelingsgerf gehou is, volgens Levitikus 23, het hulle gehou om die gee van die wet te vier. Dit het met blydskap gepaard gegaan. Nou ek weet van uit die Ou Testamentiese tradisie is nie te sê dis oorgedra in die Nuwe Testament nie, maar hulle dans letterlik rond met die boekrolle van die Here uit blydskap vir die woord van God wat hulle ontvang het. En hulle is elke jaar by vernuwing is hulle bly oor die woord van die Here wat tot hulle beskikking is. Die fees van die basuine wat eintlik staan in die kader van, dis 'n nuwe begin, die oes is verby, is 'n nuwe begin. 'n Meer somber fees was die Joom Kieper fees, maar dan weer die geweldige blymoedigheid met die loofhutte fees, waar die Here hulle net weer laat dink het aan die swerftog deur Egipte en God se getrouheid, dat hulle deur daardie jare gedra het. Ek dink aan boonbehalwe hierdie feeste, die fees van die tempelwyding, wat Jesus bygewoon het. Ek dink aan die psalmes, vriende, in psalm 107, waar hulle ook fees gehou het. Jy weet, daar in vers 21 lees ons. Ek wil het toch vir julle lees. Ek lees vers 20, hy het sy woord uitgestuur dat hulle kon gesond maak en hulle uit hulle kuile red. Laat hulle die Here loof om sy goedertierenheid en om sy wonderdade aan die mensekinders en laat hulle 'n lofoffer bring en met gejubel sy werke vertel. En soos daar baie ander verse wat vir ons uitwys, dat die volk het ook fees gehou oor dinge wat die Here vir hulle in hulle daaglikse handel en wandel gedoen het. Soos byvoorbeeld vir genesing, vir uitkoms uit probleme, vir kinders se geboorte, vir gebedsverhoring, vir 'n huwelik is daar 'n geweldige fees gehou. Ek dink aan die gelykenis van die verlore seun. Vriende, dit was 'n gebruik
as iemand wat lang weg is, of weg was, en hy kom terug, het hulle groot fees gehou, die vetgemaakte kalvers is geslag. Nou mag jy vra, nou, maar waarom so groot ding maak hiervan? Jy weet ook die feit dat Naomi en Rut nou uiteindelik gevestig is, en dat daar nou 'n kindjie gebore is, dan wil ek vir jy sê, vriende, dis net bloot menslik, dat 'n mens in 'n feestelike stemming sal wees, as die lot in jou lewe verander het, of as God vir jou 'n wonderwerk gedoen het, of om bloot net uit jou daaglikse routine te kom, dis goeie afwisseling. 'N mens onthou hierdie mooi oomblikke in jou lewe, waar kinders van die Here feestelik kon saam wees. Maar weet jy, in so 'n fees herinner die Here ons weer ook aan vriende en geliefdes en familie wat vir ons dierbaar is, wat vir jou omgee en jy kan hulle nooi en jy deel so 'n stukkie van jou lewe met hulle en dis 'n tyd van gee en neem en dit is blydskap in die Here. Jy kan God dank vir die kwaliteit lewe wat jy het. Jy kan die Here dank vir die kwaliteit vriende wat jy het, vir die kwaliteit gesondheid wat jy het, vir die voorspoed wat jy geniet. Vriende, sulke suksesse, of al ons suksesse, is maar net elke keer vir ons herinnering daaraan, dit is God se instaatstelling in my lewe. Die Here hou my lewe in sy hand. God weet van elke beweging van ons. En soos ons oor die weke wat nou verby is, stilgestaan het by die een aspek van die boek Rut, en dit is getrouheid, dan kan ons vir u sê, vriende, elke keer wat jy as mens geluk gewens word oor iets wat jy vermag het, dan is dit eintlik God wat jou in staat gestel het, want die Here sê, sonder my kan julle niks doen nie. Elke mooi woord van bemoediging wat jou werkgewer jou gee, is eintlik lof wat jy aan die Here kan bring, want dit is God wat jou in staat gestel het om jou beste vir jou werkgewer te gee. Elke woord van waardering wat na jou toe kom, is eintlik kan jy net so vir die Here aangee. Ek wil eintlik sê, vriende, elke keer wat jou kind vir jou sê, ek is lief vir ma of ek is lief vir pa, is eintlik onverdiend, vriende, as God jou nie in staat gestel het om dit vir jou kind moontlik te maak om jou lief te hê nie, dan sou jy niks gewees het nie. Daarom sê ek, elke keer kan ons net die lof aan die Here bring as daar iets met my gebeur het wat enigszins 'n invloed op my lewe sou hê. Nou wil ek sê, u sal onthou, vriende, in preek 1 van die boek Rut, het ek vir u gesê dat getrouheid is die saad in God se tuin. En God as die hemelse tuinier sal daar die saad versorg en dit koester, en uiteindelik sal jy die vrug wegdra as jy nie verslap nie. Paulus skryf in Galasiërs 6 vers 9, laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. En nou sien ons, dit is nou oestyd hier vir Naomi en Rut. Jy weet, so het u miskien al deur u weldade aan ander mense, of deur net getrou aan die Here te leef, het u miskien al agtergekom, my buurman is nie meer so knorrig met my nie. Vriende, dis vrug op jou getrouheid. Of jy kom agter jou kollega by jou werk, is nie meer so verneinig teenoor jou nie, want hy het jou lewe dopgehou. Vriende, dis vrug op jou arbeid. Dis vrug op jou getrouheid aan die Here. Of jou kind begin die Here te dien, en daar is 'n onbeskryflike gevoel van dankbaarheid en blydskap in jou binneste, dan weet jy dis deur God se instaatstelling, dat die bietjie krag wat hy my gee, of waarvan ek bewus is, wat die Here my gehelp het om net aan hom getrou te bly, dit begin vrug oplewer.
Daarom vriende, hierdie suksesse en hierdie vrug wat in ons lewe na vore kom, weerspieël eintlik vir my net die seën van God wat elke dag oor my oop is en wat my in my getrouheid kom bemoedig. Ek weet baie van ons voel soms ek wil handdoek ingooi. Ek glo Rut en Naomi het alle rede gehad om dikwels te voel ons gaan liewer handdoek ingooi en dan sou hulle hierdie heuglike dag nooit beleef het nie. Ek dink baie kinders van die Here hou op in 'n sekere rigting sinvol te probeer werk vir die Here want dit voel vir hulle asof hulle aanhoudend saai en saai en saai en vir jare getrou bly en dit is asof die vrug hulle net altyd ontwyk. Dan wil ek ook vir u sê, liewe vriend, liewe kind van God, soms bepaal die Here dat jy die vrug op jou arbeid eendag eers in die hemel sal sien. Ek dink aan Abraham, sommer nou as dit tussen in gedagte, vriende, gaan lees Hebreërs 11. Hy het rondgeswerf as iemand wat die onsienlike sien, hy het 'n stad verwag wat fondamente het waarvan God die boumeester is, maar hy het in tente gewoon en hy het nooit op daardie stad afgekom nie. In sy swerftogte het hy geglo, dink ek vriende, as ek oor hierdie volgende beeld kom, gaan ek die stad sien wat God vir my beplan het. En uiteindelik het hy dit in die hemel aanskou. En soos daar baie ouers, wat eindelijk eers in die hiernamaals, sal hulle die vrug op hulle getrouheid sien. Al wat ons vanavond by u probeer thuisbring is dit, God sal nooit my skuldenaar bly nie. God beloon getrouheid. God gebruik die getrouheid, vriende, van 'n eenvoudige, dood eenvoudige man of 'n vrou, of 'n seun of 'n dogter, en die Here kan hulle gebruik om deur hulle groot dinge tot stand te bring. Nou ons het nou hierdie die lotgevalle van hierdie twee weduwees het ons nou vir weke dop gehou. En nou eers hier in die slottoneel sien ons dat uiteindelik het dit ook vir hulle 'n werklikheid geword. Hulle het die vrug van hulle getrouheid begin pluk. En dit het aanleiding gegee tot 'n feestelike atmosfeer in daardie huis waarin hulle bevind het. Nou ek wil sê, daar's 'n paar redes waarom hier fees gehou kan word oor God se werk in ons lewe. En ons gaan sien as ons nou na Rut en na Boas kyk en na Naomi kyk, dan sien ons uiteindelik is die spanning gebreek en is alles nou agter die rug. Jy sal onthou hoe moes Rut maar geduldig gewag het terwyl Boas gegaan het om by die owerhede, vriende, uit in die lig gewandel, hy daar in die openbaar, hierdie transaksie om die grond te koop, hy het eers die wettige lossere kans gegee, ek wil nie alles weer herhaal nie, het hy in die lig gewandel met die hele transaksie, en Rut moes aanvanklik so bietjie bek afgevoel het, maar nou lees ons in vers 18 van hoofstuk 3, en dit is nou Naomi wat sê, sit stil my dogter, totdat jy weet hoe die saak uitval, want die man sal nie rust en sy vandag nog die saak afgehandel het nie. Hy het dadelik na die stadsowerhede toe gegaan en hierdie transaksie in die lig met hulle gaan deur praat. En nou lees ons in hoofstuk 4 vers 13, so het Boas Rut dan geneem en sy het sy vrou geword. Uiteindelik is die transaksie, kom ons sê, in die hof beklink, die owerstes van die stad het vir Boas gelyk gegee, en hy is dadelik terug na Naomi se huis toe, en hy het Rut gaan haal as sy bruid. Nou, jy weet die boek, Rut kon eindelijk net daar gestop het, vriende, want hy het 'n gelukkige einde. Hier het hierdie twee verliefdes mekaar nou gevind en ons kan net sê hulle het nou vir ewig of vir die res van hulle lewe gelukkig saam geleef en het sou miskien die boek goed kon afrond, maar eindelijk is hier 'n belangrike saak wat nog afgehandel sou wees. En dit is die feit, vriende, dat alles hierdie verhaal hoe mooi en al sou hy hoe mooi op ons ore klink, was daar nog steeds nie 'n nageslag vir Elimelech nie.
En dit is van uiterste belang, maar die feit bly net dit, vriende, as daar nie 'n seun gebore sou word nie, sou daar die geslagslyn afgesny gebly het. En dan sou hierdie boek eintlik so 'n bietjie van 'n soetsuur of 'n bittersoet tipe van 'n einde gehad het. Rut sou 'n man hê, sy kon gelukkig gewees het, maar Naomi sou alles verloor het. Sy sou ook haar ou stukkie grond verloor het in die proses. En dan, wat dan nou van die saad van getrouheid, wat ook sy baie getrou teenoor die Here gesaai het. Wat van Rut en Boas se getrouheid? Sou die liefdevolle God, wat ons noem die groot tuinier, hierdie saad wat hulle met soveel sorg gesaai het, en ek glo nie, vriende, hulle het met die een oog hemel toe gekyk en gesê, Here, ek hoop u sien hoe mooi en hoe soet is ons en hoe getrou is ons nie. Maar hulle het net geleef, soos ek glo, hulle in hulle harte oortuig was, God wil hê hulle moet leef. En die Here daardie dade, daardie saad, het hy geëer. Wat 'n verligting, vriende. Want ons lees in hierdie vers 13 verder aan, en hy het by haar ingegaan en hoor nou, en die Here het vir haar swangerskap gegee, en sy het 'n seun gebaar. Uiteindelik het Naomi 'n erfgenaam. Hulle familie se geslagslyn kan voortgaan. En weet jy nou, as ons nou kyk na geslagsregisters, vriende, jy kan hulle maar gaan lees, selfs die laaste stukkie van die boek Rut, maar ook ander geslagsregisters in die boek Konings en Kronieke. A het vrou B geneem en dit 'n seun gehad en hy het C genoem en dan het C weer 'n dogter, vrou geneem. En, maar hier sien ons 'n geslagsregister met 'n verskil. In die sin die Bybel sê vir ons, die Here het vir haar swangerskap gegee. Met ander woorde, God is hier intens betrokke. Die Here wil vir ons sê, die kind wat hier gebore gaan word, is 'n besondere mens, wat 'n besondere rol gaan speel. Die Here eer hulle getrouheid, die saad wat hulle gesaai het. Ek dink byvoorbeeld aan Abraham en Sara. Ook in haar geval lees ons in Genesis 21 vers 1 tot 2, dat die Here het vir haar swangerskap gegee. En toe Isaak gebore is, het die Here 'n baie spesiale taak vir hom gehad. So God het hier baie spesifiek ingegryp. En dit is vir my die eerste rede waarom ons God se goedheid kan vier. Want die Here seën en beloon diegene wat die Here se hart verbly. God hou ons dop. En die Here sal nie my weldade ongesiens laat verbygaan nie. As ek God behaag, sal die Here my daarvoor beloon. Vriende, al wil ons brein dit nie altyd vat nie, maar ek wil ook sê die teendeel is ook waar, vriende. Die Here maak sy hand vir jou toe as jy teenoor die Here ontrou is en jy God in jou lewe mishaag. Reg van die begin van die boek Rut was daar 'n aanduiding dat God haar gaan seën, want daar was tog immers daarvoor gebid. Jy sal onthou in Rut 1 vers 8, het Naomi vir haar skoondogters gebid, gaan heen, draai om elke na sy huis, van haar moeder mag die Here julle guns bewys, soos julle aan die dode en aan my bewys het. Sy het al daar gebid dat die Here hulle guns sal bewys. Ek lees dit ook in hoofstuk 2 vers 12 en in hoofstuk 3 vers 10, waar Boas vir Rut gebid het en gesê het, mag die Here jou 'n volle loon betaal, of jou volle salaris vir jou gee, sou 'n amper beter en 'n korrekter vertaling gewees het. En nou het die Here nie gekom en haar in Israel shekels kom betaal nie, of in Amerikaanse dollars kom betaal nie. Die Here kom en hy vergoed hierdie vrou na haar behoefte. En haar behoefte was 'n huis, waarin 'n man na haar sou omsien en haar sou versorg, en haar behoefte was om 'n eie kind aan haar bors vas te hou, en God het dit vir haar gegee.
Vriende, die Here beloon ons vir ons werke. Ons ken dit mos al die regterstoel. Ons weet mos van 1 Korintiërs 3. As my werke bly staan, sal ek loon ontvang. As my werke verbrand word, sal ek skade ly. 2 Korintiërs 5 vers 10. Ons almal moet voor die regterstoel van Christus verskyn waar ons beloon sal word. Die Here wil sy kinders beloon. Maar nou moet ons onthou, vriende, en dit is vir my so belangrik, omdat ons so besig raak, dat ons soms so van God af weg beweeg, en dat het nie tot ons deurdring, dat met elke daad wat ek elke dag doen, is ek besig om te saai. En dan is daar andere weer, wat so getrou aan die Here is, en dag vir dag saai, en het voel vir u of jy nooit oes nie. Ek wil vir elkeen van u sê, en ek sluit myself daarby in, die Here sien ons elke dag raak, wat ek saai, en wat ek uiteindelik gaan maai, want die Here sê, dit wat jy saai, dit sal jy maai. Maar nou is het opvallend, vriende, dat in Rut 4 vers 13, gaan die skrywer van hierdie boek baie vinnig by Rut en by Boas verby. So het Boas Rut dan geneem, sy het sy vrou geword en het by haar ingegaan en die Heer het vir haar swangerskap gegee en sy het 'n seun gebaar en onmiddellik daarna en vir die res van die boek wil ek amper sê, fokus dit nou op Naomi, wat eintlik heeltemal korrek is. Nou is het asof Rut en Boas so bietjie op die agtergrond geskuif is, want vriende, al dra die boek Rut se naam, gaan dit eintlik primêr in die boek eintlik oor Naomi. Want die boek begin met Naomi se smart. U sal het onthou in Genesis in Rut hoofstuk 1. Dit begin eintlik daar waar hulle begin honger ly het en hoe het sy en haar man vernederend moes hulle trek na Moab om daar 'n heenkome te gaan soek. Ek wil amper het noem self opgelegde ballingskap. Ons lees daar van haar smart, hoe dat sy eers haar man en later haar twee seuns aan die dood moes afstaan. Hoe dat sy die verdestijds een geweldige vernedering moes beleef om kinderloos te wees, om te leef as 'n vrou van wie haar geslagslyn afgesny is. Ons onthou dat sy met bitterheid teruggegaan het Bethlehem toe. Daarom is het gepas, vriende, dat die boek weer baie sterk op Naomi sal vestig en sal fokus en dis precies wat nou gebeur. Ons lees in vers 14, toe sê die vroue vir Naomi, geloof sy die Here wat aan jou vandag een losser nie laat ontbreek nie en mag sy naam in Israel geroem word. En weet jy, dis die enigste plek in die Ou Testament waar 'n kind, 'n pasgebore baba, 'n losser genoem word. En dan sê hulle in vers 15, en hy sal vir jou een wees wat jou siel verkoek en jou grysheid versorg. Uiteindelik het die Here vir jou, ek wil amper sê, aftreeplan gegee. Jy kan aftree sonder vrees, hier is 'n kind, wat na jou sal omsien. Hulle het hom Obed genoem, wat dienskneg beteken. En ek glo, hulle het ook dit in hulle harte gewens, en tot God gebid daarvoor, dat hy waarlik in Israel, 'n ware dienskneg van die Here sal wees. En weet jy, hulle het nie net gesê toe hy gebore is, hoor hier, baie gelukkige seun is gebore nie, hulle het omtrent 'n lofpsalm hier oor gesing, en die Here word die held in hierdie verhaal, die Here kry al die eer, terwyl ons vir u gewys het, vriende, dwars deur die boek Rut, was God op die agtergrond, deur het nooit sterk na vore getree nie, nooit lees ons van groot wonderwerke wat God gedoen het nie, ek het vir u uitgewys, toe hierdie twee vroue wou terugkeer na Israel toe, het die Here nie vir hulle die Jordaan gekloof nie. Die Here het in hulle hongersnood op pad terug, nie vir hulle manna uit die hemel laat val nie. Doodgewone mense soos u en ek. Al waar ons van die Here gelees het, is in Rut 1 vers 6, waar ons lees, God het weer vir die volk kos voorsien, en die enigste ander plek wat ons van die Here se ingrype lees, is in hoofstuk 4 vers 13, die Here het vir haar swangerskap gegee. Verder het die Here hom op die agtergrond gehou. Maar weet jy die onderskeie rolspelers?
het so binne die wil van die Here opgetree, dat die Here agter die skerms kon bly. Die Here kon met genoegdoening terugsit, en hy kon sien hoe 'n rit daar kom, en sy bied aan, ek sal die werk gaan doen as die laagste diensmeisie moontlik. Ek sal gaan are optel soos 'n bedelaar. En God sien dit. Hy sien hoe dat Naomi, ek glo sy het met die Here hieroor gepraat, met die plan gekom het, hoor, jy moet met Boas gaan praat, want hy is 'n moontlike losser. Die Here kyk hoe Boas onmiddellik die Here in hierdie saak ken, en hoe hy vir hierdie weerlose vroue inkome bied. Hoe hy vir haar sê, jy kan maar op my land optel. Hoe hy vir sy werker sê, julle moet van die koringare laat lê, sodat hierdie vrou genoeg kan optel. Ons sien hoe dat hy na die stadse raad toe gegaan het, die oudstes, en daar in 'n soort van 'n hofsitting, sy hele saak vir met hulle gaan deurpraat het. Die Here kyk na hierdie rolspelers, en ek glo dat dit God se hart verbly, om te sien hoe dat mense teenoor mekaar kan optree. En uiteindelik, vriende, kom die bure van Naomi, en hulle gee die Here al die eer en al die krediet wat hier gebeur het. En al wat hier gebeur het is, hierdie drie rolspelers was maar net getrou aan die Here. Ek wil hê ons moet dit onthou, vriende. Soms moet 'n mens dalk jou lewe in trierad lees, soos wat 'n mens Hebreëus in trierad lees. En as jy oor jou lewe terugkyk, dan verstaan 'n mens soms waaroor sekere dinge oor jou lewe gekom het. Ek het maar gedink aan 'n Josef wat sy lewe in 'n trierad moes leef. Ek dink Naomi en Rut het dieselfde later gedoen. Toe dit alles vir hulle sin gemaak. Maar as ek aan Genesis 50 dink, vriende, en ek lees vers 19, maar Josef het hulle geantwoord, dis nou sy broers, toe hulle vreesbevange agterkom, hierdie groot man in Egipte is eintlik hulle broer wat hulle baie jare gelede verkoop het. Hoor wat sê Josef, moenie bevrees wees nie, want as ek in die plek van God, want julle het wel kwaad teen my bedink, maar God het dit in goede gedink om te doen soos het vandag is, om 'n groot volk in die lewe te hou. Hy sê dadelik, hoor die man, agter die skerms was dit die Here. Ek wil God die eer in my lewe gee. En so die vroue, die vriendinne van Naomi en Rut, na hulle verhaal gekyk, en hulle het ook gesê, Here, al verstaan ons nie alles nie, ons wil aan God al die eer gee, want U het alles gereël, U het elke stap gereël, U het elke fyn stukkie detail het U gereël. En dit gee my die tweede rede vir 'n geleentheid om fees te vier. En dit is as dit tot jou deurdring, die Here bepaal liefdevol ons lewe. Ek weet ons is baie beskeie, vriende, en ons is soms skaam om te sê ons het dit of dat bereik. Maar eerlik, as die Here jou seën en iets vir jou doen en jy kom agter, as dit nie vir God was nie, sou dit nie met my gebeur het nie, dan sal dit betaamlik wees om tot eer van die Here 'n fees te hou. Want die Here bepaal jou lewe. Ek lees van 'n dokter, of eintlik 'n dominee, Reverend John Klingberg. Hy het in Connecticut gewoon, hy het ook 'n weeshuis begin, net soos wat George Muller begin het. Hulle was maar arm, die predikant, en baie gou het sy eie gesin gehad, 'n vrou met 2 kinders, en baie gou het hulle 24 weeskinders in hulle huis gehad, en op 'n dag was daar net letterlik glad nie meer kos nie. En hy het in sy studeerkamer gegaan, en hy het na die Here geroep. Van God gesê, Here, U weet alles. En hy het eindelijk maar in soveel woorde gesê, Here, ek het maar net gedoen wat God van my verwag, en ek is hierin getrou. En hy skryf self, terwyl hy bid, toe hoor hy nie ver daarvan, of nie, hy het so een keer uit die dorp geblei, is 'n prachtige terrein waar mense graag piknik hou, het hoor hy hoe mense daar piknik hou, en hy beny eindelijk hierdie mense, wat daar so vreugdevol kan rond hardloop in die dag en nie. En terwyl hy bid, toe begin daar 'n harde by reën uit te sak.
En terwyl het reën, is daar 'n klop aan sy deur. Toe die deur oopmaak, hier staan mense met vragte en vragte kos. Toe sê hulle, hoor hier, dis 'n hotelgroep, wat hulle personeel gebring het vir 'n piknik die dag hier, en nou die piknik uitgereën. Stel jy nie dalk belang om hierdie kos te gebruik nie. Nou, hy noem toe die hele lys van goed wat daar is. Hy was so verbuister, dat hy vir hierdie man sê, Here, baie meer as wat ek kon bid of dink of verwag. En toe sê hy, weet jy, God sal selfs 'n hotelgroep se piknik laat uitreën, as God in my lewe 'n inset wil lewe. As God sien, dat ek aan hom getrou is, vir wat hy vir my gedoen het, en ek in God se saak getrou wil wees. En vriende, net soos in die geval van Naomi en Rut, God se tydsberekening is altyd volmaak. Op God se bevel is daardie hotelpiknik stopgesit ter wille van 'n weeshuis, sodat daardie 2 dosyn weeskinders genoeg kon hê om te eet. En weet jy toe ek gistermiddag hierdie boodskap finaal sit en voorberei, weet jy, toe ek dit lees, het ek onmiddellik sommer spontaan gesang 47 op my manier daar in my studeerkamer gesing. Ons ken dit mos, op berge en in dale en overal is God, maar dan ook vers 3, sy troue Vader oë sien alles van naby, ons leef uit sy vermoë, word deur sy gees gelei, die swaalkies behoed hy, bekleem met gras die dal, die kleinste wurmpie voed hy, sorg vir die groot heelal. En so het hierdie dominee met sy weeshuis dit ook besef. Maar nou sien ons God se getrouheid maak van Naomi weer 'n moeder. Ons lees in vers 16. En Naomi het die kind geneem en op haar skoot gesit en het sy pleegmoeder geword. Die aanvaarding van hierdie manlike kind. Dit gaan soos wanneer die volk Israel die Here Jesus gaan aanvaar as ons profeties daarna kyk. Maar simbolies neem Naomi hierdie kind en ons lees, sy het sy pleegmoeder geword. Nou daardie woord kind is presies dieselfde woorde wat gebruik word in hoofstuk 1 vers 5 van haar 2 seuns wat sy verloor. En nou kom die Here en hy vervul weer haar leegheid. Nou is die vraag net, Rut was dan in staat, vriende, want Boas was 'n vermoënde man. Waarom maak sy nie haar eie kind groot nie? Dit was tradisie destyds. As 'n moeder kinderloos sou sterf, soos in hierdie sprekende geval, dan het hulle vir haar die kind gegee, die ouma die kind groot gemaak, sodat die ouma die vervulling kon ervaar, om 'n eie nageslag te kon groot maak. En hulle het hom Obed genoem, soos ek reeds genoem het, wat beteken dienskneg. En vriende, ek glo, hulle absolute begeerte was, dat hierdie kind die Here sou dien. En weet jy, toe ek terugblaai na hoofstuk 1, en ek sien daar die donker prentjie wat daar vir ons geskilder was, vers 3, en Elimelech, die man van Naomi, het gesterwe, maar sy met haar 2 seuns het oorgebly. En nou lees ons in vers 5, en toe Mahlon en Gilion al 2 sterwe, en die vrou sonder haar 2 seuns en haar man oorbly. 'N donker negatief. En hier ontwikkel God hierdie film. Hierdie donker pik swart, 1 kleur, negatief. En die Here maak vir ons 'n pragtige volkleur familiefoto van hierdie donker ding wat hier afgeneem is. En weet jy, dit het my gedagtes dadelik by 'n kamera uitgebring, wat ek net nou met u bietjie baie kort wil deel. 'N tyd gelede, vriende, het hierdie vroue vir Naomi gegroet toe sy terugkom. Daar in Rut 1 vers 19, hulle het met hulle hand op hulle mond gevra, is dit toch nie Naomi die nie? Sy het soos 'n spook gelyk, verwese en vervalle, sy het nog ergerlik vir hulle gesê, man, noem my nie Naomi nie, noem my Mara, want God het my bitterheid aangedoen. En nou sien ons haar blydskap in vers 17,
En die buurvrou het hom in na, het hom 'n naam gegee. Vir Naomi is 'n seun gebore en hulle het hom Obed genoem en hy was die vader van Isaï, die vader van Dawid. En hier is nou hier sit hierdie vrou wat eens met leë arms gekom het, sit met hierdie bonneltjie kosbaarheid wat sy in haar boesem kan hou. Hierdie vrou wat vol bitterheid was is nou vol blydskap. Hierdie onvrugbare vrou wat nie weer kinders sou kon hê nie, het nou 'n seun wat haar eie genoem kan word, wat haar in haar grysheid sal versorg. En weet jy, dit het my nogal aan Psalm 146 laat dink, wat ek ook vandag net vir u gedeelte wil lees. Ek lees daar in vers 9, die Here behoed die vreemdeling. Nou dis rit. Hy rig die wees en die weduwee weer op. En dis wat hy vir Naomi kom doen het. Die getrouheid van die Here as ons aan hom getrou is. Maar nou die groot verrassing, vriende. Jy weet, ek het hier gesê, die boek Rut was nou wel vol verrassings. Maar het is vir my nie 'n verrassing dat hy met 'n verrassing afsluit nie. So as 'n afterthought, so as 'n laaste gedagte, word daar net so terloops gesê, en Obed was die vader van Isaï, die vader van Dawid. Met ander woorde, eindelijk uit hulle getrouheid, vriende, hierdie saad wat hulle gesaai het, het die Here aan sy volk uiteindelik, twee geslagte later, het hy aan sy volk, hulle beroemde en hulle geliefde koning Dawid gegee, wat in wese 'n agterkleinkind was van Rut en Boas. Nou wil ek sê, kom ons gebruik hierdie moderne kamera, vriende. En ons zoom eers net op hierdie twee rolspelers en ons sien in die lens van hierdie kamera, sien ons vir Boas en Rut, die enigste twee spelers op die speelveld. En nou speel jy bietjie met daar die zoom lens en jy zoom so bietjie in en jy stoot hulle so bietjie terug en jy kry 'n wyeer prentjie en jy sien 'n paviljoen vol mense sit. En jy begin op enkele van daardie mense in die paviljoen te fokus. En uiteindelik sien jy my wêreld, maar hier sit Dawid of koning Dawid. Dan sê is nie goed. Kom ons stoot hom nog so bietjie verder. Onthou nou dit is deur hulle getrouheid, vriende, dat God aan hulle 'n Dawid kon gee. En nou stoot ons hom so bietjie verder terug. En ons sien nie, maar hier is nog 'n verrassing. Ons sien 'n ander koning, koning Jesus, wat uit Dawid gebore is, uiteindelik, geslagte later. Jy kan dit lees in Matteus 1. Ons kan dit daar lees, vriende. En weet jy, dis die uitwerking van getrouheid. Dit het net nie 'n einde nie. Ek lees die geslagsregister van Jesus, Matteus 1 vers 1, van Jesus Christus, die seun van Dawid, die seun van Abraham. Dan lees ons in vers 5, en Salmon die vader van Boas by Ragab, en Boas die vader van Obed by Rut, en Obed die vader van Isaï, en Isaï die vader van Dawid. Net die gedagte hier, vriende, dat die Here uit hierdie geslag, dit is wat ons in hierdie zoomkamera sien, getrouheid. Weet jy, ek het gelees van 'n sekere man in Boston in Amerika, Edward Kimball, hy was 'n sakeman, het belas geraak met kinders wat op die straat rond speel en later ook tienerjariges, ouer kinders, tot in hulle twintigs, het hy by mekaar gemaak vir 'n sondagskool. En op die 21ste April 1855, het hierdie man weer 'n jong man na die Here toe gelei, Edward Kimball het weer 'n man na die Here toe gelei. En op daardie datum, die 21ste April 1855, jy weet, niemand weet meer van Dr. Kimball nie, maar miljoene mense ken vir Dr. D.L. Moody, wat daardie dag tot bekering gekom het. Hy het duisende mense se lewens geraak, selfs vandag nog. Die Moody Instituut is gestig, en oor jare heen is honderde, ja duisende, evangeliedienaars opgelei, en het hulle weer duisende mense geraak, deur die getrouheid van een man. Ek onthou myself, vriende, persone wat in my lewe indruk gemaak het. Ek dink aan die een ou, sy van was blyk, het was 'n Engelse onderwyser. Hy het elke woensdagmiddag, het hy vir die kinders van die dorp sonnaskool gehad. Weet ons soveel liefde gegee, ek het ver gehardloop, nou wil ek nie maak soos die ou mense, hoe ouer jy word, hoe verder het jy gehardloop. Maar ek wil vir jy sê, vriende, ons het nogal 'n keer gehardloop. Maar wie, ek kon nie wacht dat het woensdagmiddag word nie, vir hierdie Tony Blake sy getrouheid. Wie, hoekom? Hy het vir ons in 'n garage, 'n dubbel motorhuis,
het hy vir ons sonderskool gegee. Maar wie het die liefde wat ons by die man gekry, het my getrek. Ek onthou, dit onthou ek, sal ek vir ewig onthou, vriende, het hy ook oor getrouheid een keer gepraat. En toe het hy gesê, 'n mens wat getrou is, is altyd betyds. Is nooit laat. Ek het eindelijk maar half vergeet, weet nie. En die dag toe ek nou weer, o ja, dis tyd, ons moet hardloop, toe hol ek gauw af daarna om Tommy Blake sy sonderskool toe. En toe ek so aankom, toe staan die hele sonderskool en wacht, buiten. Toe sê hulle nie uit met hulle herinner aan vorige keer, en toe sê kos, kyk, wie is vandag betyds, want hy het gesê, as julle te vroeg kom, dan weet ek, julle is het lom leeg leers, julle het niks te doen nie. Maar ou wat betyds kom, sê hy is 'n geordende lewe. En hier kom ek aan, en ek is net betyds. En toe was ek amper half laat. En hier maak hulle van my 'n vreeslike vas. Weet jy hoe indruk maak het op 'n kind? Getrouheid. Daardie man het 'n mense belê, ken tot vandag toe nog kinders. Die manne wat nou my ouderdom al is, wat by God uitgekom het, deur sy getrouheid. Daarom sê ek, as ons die lens so 'n bietjie verder terugstoot, dan sien ons hierdie geweldige skare, sien ons hierdie helder prentjie. Daar sit Jesus. Dit was die saadvriende van twee mense wat getrou was, of drie mense. As ons hierdie zoom nog verder terugstoot, dan sien ek in my geestes oog julle daar raak. En die mense wat deur jou geraak, jy weer die invloed waar jy is. En die saad wat Boas en Rut en Naomi in getrouheid gesaai het. Die domino effect van getrouheid. As God sy seënende hand beginne oopgaan, om net getrou te wees aan die Here as jy op die pad is. Om getrou aan die Here te wees as jy in jou huis is, in jou werk, tussen jou kinders, teenoor jou bure, teenoor die gemeente, teenoor jou huweliksmaat. En so kan ons voortborduur om net altyd getrou te wees. Jimmy Carter beloof, glo dit as hy wil, het 'n boek geskryf, Why Not My Best. En weet jy wat het aanleiding gegee tot hierdie boek? Toe hy president van Amerika geword het, het hy op 'n dag moes die admiraal Rickover, hy was in beheer van hulle kernarsenaal in die vloot, moes hy hierdie president so bietjie ondervraan. Dit was nogal 'n openbare verhoor, om te hoor, wat weet die koning, of hierdie nuwe president nou, van die vloot, en van hulle kernarsenaal. Jimmy Carter skryf self, hy sê, hy het baie gauw gesweet, en hy het baie gauw besef, hoe onnoosel is hy, en dat hierdie man als weet, en dat hy elke antwoord reg het, en dat hierdie man later vir hom half kwaad was, en vir hom sê, hoorie, maar was, jy was mos in die vloot opleidingsskool, toe sê, ja, toe sê, nou, hoe het jy gedoen daar? En Jimmy Carter sê, ek het nogal goed gevoel, hy het vir hom gesê, wel, ek het 59ste gekom, uit 820, en die man het hom verbuisterd aangekyk, en hy sê, is dit maar al? Hy sê, jy jou best gedoen, en Jimmy Carter sê vir hom, I must admit, not always. En die man het om lang so gekyk, en voor die televisiekameras opgestaan, en uitgestap, en net voor hy by die deur uitgaan, toe draai om, toe vraai vir hom, why not? Hoekom het jy nie altyd jou beste gegee? Ek wil net vra, vriende, gaan die Here nie dalk eendag vir ons vra? Waarom het jy nie elke dag jou absolute beste gegee? Ek dink toe Rut op daai land geloop het, sy was die beste are opteller wat Boas nog in sy lewe was. Sy het daar beste gegee vir die Here. En weet jy, dit is vir my 'n ander incident. Jy weet, daar die breinvrou wat jare gelede in 1955, ek onthou hulle daar nou die dag 'n ere toekenning gegee. Hulle daar van 'n bus afgegooi omdat sy 'n breinvrou is. Hulle het 'n reël gehad in Amerika, jy kan op die openbare vervoer ry, as die wit mense almal sitplek het, mag jy ry, nie jy mag sit, maar as hulle nie sitplek het, nie moet jy staan, het hulle vir die breines gesê. Hulle het ook apartheid gehad. En hierdie vrou het van die werk afgekom, en sy was moeg, en sy het geweier om op te staan, toe gooi hulle van die bus af. En weet jy, toe het Martin Luther King Jr. het daar die ding ontlont, hulle het 'n massa optogte gereël, en het was 'n verskriklike ding, hulle het daar nou die aand gewys op TV, hulle het ware ere toekenning gegee,
vir haar gesindheid. Hulle is dierbare kinders van die Here. Daai neger gesin. Maar toe Martin Luther King gesê, ons kan nie met boikot 'n streep trek deur wat ons in getrouheid vir God gedoen het. Toe sê hulle, as jy 'n straatveer, wees die beste straatveer wat jy kan wees, ter wille van God. Hy sê, dan vee jy straat is soos wat Michelangelo beeldhouwerk of skilderwerk sou doen, soos wat Beethoven sou komponeer, soos wat Shakespeare sou skryf. Dat as die wêreld jou sien loop, moet hulle op aandag staan. Hy sê, tot die dooies moet roer. En sê, hier gaan die beste straatveer in Amerika verby. Ek wil vir die vraag, wil ons dit nie vir die Here wees? As God jou 'n 60 watt gloeilamp gemaak het, moenie 100 watt probeer wees. Maar as God jou 'n 60 watt gloeilamp gemaak het, moet in Vaders naam nie net 30 watt sy lig afgee. Wees net jouself. Dit is die getrouheid wat God sal gebruik. Getrouheid beteken om jou bes te doen waar jy ook al is. Onder watter omstandighede jy ook al is. En dit ter wille van God se eer. Maar ons is nou klaar met die boekrit. En die weer is altyd vir my met 'n tikkie hartseer. Wat ek van 'n boek soos hierdie moet afskeid neem. Ons het al baie boeke in die Bybel deurgewerk. En ons het nou geleer, vriende, dat die Here sê vir ons, of ons het dit geleer uit Naomi en Rut se lewe, dat getrouheid oorleef krisisse. Getrouheid is gelyk aan vrugbaarheid. Getrouheid oorwin die vrees vir mislukking. Getrouheid waarborg sukses. Getrouheid is diensbaarheid. Getrouheid is deursigtigheid. Alles is above board. Getrouheid is om dankie te sê, ook vir jou gawes uit die hand van God, om ook jou gawes met ander te deel, om ook mense by God aan te beveel as hulle aan jou goed gedoen het, dit vir die Here te sê, Here, my dokter was vir my goed, seën hom. My onderwyser, die onderwyser van my kinders was vir my kinders goed, Here, seën daai onderwyser. My werkgewer, Here, is goed vir my. Seën asseblief, Here, seën my werkgewer. Dit is wat Boas en Rut gedoen het. Getrouheid gryp geleenthede aan. Getrouheid eer mense. Getrouheid is geduldig. Ons het gesien Naomi het gewag. Getrouheid hou by die reëls. Boas het ons geleer. Hy kon 'n skelmstreek in 'n kort pad gevat het. Hy kon die hoeke so 'n bietjie gesny het. Hy het in die lig geloop. En dan het ons gesien. God beloon getrou. Maar God help om getrou te bly totdat hy kom. Amen.